facts met babbling gum. Weet jy geweet, né? Sê my. 'N kat het 32 mussels in hulle ore. Het jy geweet ek het 'n kat? Okay, baie los om te gaan. Bye. Hi maats en welkom by Vida Kids Online. Ek is so opgewonde om vandag saam met julle te kuier en om nuwe dinge te leer. So vandag gesels ons oor die waarheid en daar's baie dinge wat ons oor dit kan leer. Wat is die waarheid regtig? En daar's so baie mense wat vir ons sê dit moet jy glo en dit moet jy glo. So hoe kies ons wat ons gaan glo? Dit gaan interessant wees. Maar voor dit gaan ons eers bietjie saam sing en die liedjie wat ons gaan saam sing se naam is Counting on God. So, let's do this. Ek sê vir jou, dis in hierdie rigting. Die son sak daar. Die son sak daar, ons moet in hierdie rigting gaan. Maar die kaart sê die kant toe is wes. Die son en die kaart kan nie reg wees nie. Ek vertrou nie meer die son nie. Ek vertrou nie die kaart nie. Ons is al heeldag besig met jou kaart en ons het nie 'n klou waar ons is nie. Ten minste weet ek die son sak in die weste. Hallo julle twee, lekker om julle hier te sien. Stap julle lekker. Julle lyk vir my so 'n bietjie rooi gebrand en so 'n bietjie moeg. Ja, ons is dood honger ook. Ja, en ons moes al lank al by die huis gewees het. Ek dink ons is bietjie verdwaal. Dis die kaart. Die kaart is verkeerd. Nee, hierdie kaart is reg. Ek dink laat ek bietjie sien, ek weet meer. Ons kan nie daai kaart vertrou nie. Maar kyk hierso. Ons is nou hierso, né? So as ons in daardie rigting gaan, ja, dan sal ons baie vinniger by die huis wees, right? Dit maak my sin. Marius is ek het nie baal kry die kaart nie heeltemal verkeerd. Soos die plek bestaan nie eens nie. En as ek hom so kyk, lyk dit asof ons in die see moet staan. So hierdie kaart is nie betroubaar nie. Maar dit is nie waar nie. As ons dit volg gaan ons nooit by die huis kom nie. Okay, maar as ons kaart nie reg is nie, wat gaan ons doen? Ek dink ons kyk op myne. Maar hoe moet ek net jou kaart is reg? Talita stap baie. Marius, Talita stap baie ons
Sy het nog nooit verdwaal nie, dan sê hy. Ek gebruik baie hierdie kaart, dat my nog altyd by die huis uitgebring, nog altyd op die regte plek. Ek vertrou hom, dis waar. Ok. Wel, ons sal ernstieke uitkom as ons my kaart volg. Ja, nie noodwendig op 'n goeie plek nie. Ja, en glad nie noodwendig waar jy wil uitkom nie. So, soos in die middel van nêrens, sonder kos, water, nie eens 'n skadeboom om jou nie. En dit raak al donker. Ja, maar wel, hierdie kaart het daarom bietjie ek het iets wat help. Ag, dankie tog. Flitsie! Dat is sy! Oké, okay, so nou gaan ons uitkom. Wel, nou voel ek sommer rustiger. Nou weet ek ten minste ons gaan by die huis uitkom. Ja. Ja, met 'n kaart wat ons kan vertrou en 'n lig, sodat ons kan sien. Hoef ons nie eers te weet presies watter pad voorlê nie, maar ons weet waar ons gaan uitkom, want ons weet dit is waar. Goeie kaart en 'n lig vir ons pad. Let's go! Asse! Hi maats, hallo julle twee, welkom. Hallo, och maar, ek is opgewonde om vandag hier saam te wees. Ek het gehoor, ons praat oor kaarte, so toe besluit ek om sommer saam te gesels op my jongdag. Het ek so baie gehou van stap, want nou stap te maar en vertel vir my alles wat hy sien, my knie is. Is nie meer so lekker nie. Ai, ouma, as my Tim kan daarom vir ouma vertel, maar gepraat van Tim, waar is hy? Tim? Hulle is bietjie weg vir die vakantie. Ag, hy lê nou seker lekker op die strand. Ag, dit klink lekker, maar julle kan ook seker net 'n bietjie strand toe gaan. Aan ons maats is mos ook op vakansie, so dalk sien julle sommer van hulle daarso. Ja, dis 'n baie goeie idee. Ouma, gaan jy saam? Nee. Ag, as ek nou sou gaan, dan sit ek eerder net in die kar. Daai wind is so baie koud vir my. En al die mense daar maak my so te mekaar. Ek sal nooit uit die kar uit kan klim nie. Ek sal my pad verloor en nie kan terugkom nie. Dalk moet ons vir ouma ook 'n kaart kry. Soos die een wat jy gebruik het toe jy gaan stap in die naweek, Talita. Ja, dis 'n slim plan. Ja. Maar nee, want sien geen kaart gaan my help nie. Al is die kaart betroubaar, ek sal nie eers kan sien wat daar staan hier, ek my kort weer nuwe brille. Ai ouma, wat is dit hoekom ons mekaar op partykeer nodig het, om mekaar te help as ons sukkel? Dit is so ja, en ek sit nou en ek dink, hoe weet ek wanneer iets waar is, en wanneer dit vals is? Dis 'n baie goeie vraag ouma, en ek dink die maats wonder dit ook teen die tyd al, nee? Kom ons dink gou terug aan die stap die naweek. Tim, kan jy vir my sê, hoekom dink jy het ons 'n kaart nodig? Sodat ons weet waarna toe ons wil gaan en hoe om daar te kom. Net so. En sê vir my, hoe weet ons dat 'n kaart waar is? Die kaart is waar. As dit die pad wat dit wys ons moet loop, as ons dit loop en ons kom by die regte plek uit. As ons daar uitkom, dan weet ons die kaart is waar. So, 'n kaart is waar. As ons die kaart vertrou om ons op die regte pad te wys, van dit is wat 'n kaart moet doen. Ag, kom ek probeer. As die kaart sê, dis die pad, en ek volg die pad en ek kom daar, dan is die kaart reg. Want die kaart moet ons vir jou wys waar om te gaan. Dat is hy net, en niemand kon dit beter verduidelik het nie. Het jy al gedink dat ons lewens ook soos 'n staproete is? Hoe kan dit wees? Tim, net soos mense 'n sekere pad stap op 'n staproete, sodat ons iewers kan uitkom, leef ons ook op 'n sekere manier, en die manier hoe ons leef het sekere gevolge. Ons weet nie altyd hoe ons moet leef nie, net soos Marius hulle nie presies geweet het hoe om te stap nie. Maar dan het ons ook 'n kaart wat vir ons wys hoe om te leef. Het ons? Ag, ek is so bly. Waar is hierdie kaart? Jesus is daardie kaart, hè? Hy sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. So, as ek Jesus volg, dan moet ek mooi luister na wat hy sê en wat hy my leer. Dan sal ek soos Jesus leef? Net so. Maar ek wonder nogals hoe ons altyd gaan weet wat Jesus vir ons sê. En as ander mense vir ons iets sê oor Jesus, hoe ons gaan weet of hulle die waarheid praat.
Nou, ek het 'n baie goeie voorbeeld om dit te verduidelik. Ons gaan weer 'n bietjie na die Bybel kyk. So, daar's 'n vers in Handelinge 17 vers 11 en 12. En dit gaan oor die eerste gelowiges. So daar so staan: hulle het opgewonde geluister na alles wat Paulus hulle vir hulle gesê het. Elke dag het hulle almal lang gesprekke oor die Bybel gevoer. Hulle wou sien of alles wat Paulus gesê het, wel in die Bybel gestaan het. So, wat het hierdie mense gedoen? Hulle het die Bybel gelees en hulle het uit die Bybel geleer. So ons het nou gesien dat Jesus sê hy is die waarheid. So as kinders van God kies ons om te glo dat Jesus die waarheid is. So dit wat hy vir ons leer is die waarheid. So partykeer dan kom mense en hulle vertel vir ons 'n klomp goed en ons weet nie of ons dit kan glo of nie moet glo nie. So waarna toe gaan ons? Ons moet na die Bybel toe gaan en die Bybel lees sodat ons kan weet wat Jesus vir ons leer, want hy is die waarheid. En ons moet ook soos Jesus leef, né? Ja, ons is kinders van God, so ons moet soos hy leef en nie vals wees nie. En as ons onseker is, moet ons hom vra om ons te lei en te wys wat die waarheid is. Ja, so kom ons leer nou saam met Marius 'n Bybelvers sodat ons mooi kan onthou wat ons vandag geleer het. Asai, kom ons doen dit. Hi maatjies, nou soos julle weet, praat Jesus altyd die waarheid. Hy is die waarheid. Hy is betroubaar. Ons kan hom vertrou. En dis hoekom ons vandag hierdie versie gaan saam lees en saam leer. Johannes 14 vers 6. En om jou te help het ons 'n paar bewegings. So staan nogal op en doen jy dit gesaam met my. Ons sê: Jesus het gesê, ek is die weg, soos dit soos 'n pad. Ek is die waarheid. Slaan jy so met jou hand in jou palm. En ek is die lewe, groei so op, lewe gaan op. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Hande weer uit, want ons praat van Jesus. So kom, doen dit gou saam met my. Johannes 14 vers 6 sê, Jesus het vir hom gesê, ek is die weg, ek is die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Kom, ons doen dit nog een keer saam. Johannes 14 vers 6, Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Onthou daai versie, Johannes 14 vers 6, en dan gaan ons ook nou 'n lekker liedjie saam sing, He is the light. Onthou, Jesus is baie dinge vir ons. Hy is 'n kaart wat vir ons wys waar ons gaan. Hy is 'n lig wat skyn in ons lewe. Hy help ons met klomp dinge. So kom ons dans dan nou lekker saam en ons sing hierdie liedjie. His love illuminates.
Ladies, ek hoop julle het nou net so lekker gedans soos ek. Maar ons is nou aan die einde, so sluit julle oor, dan bid ek gou vir ons. Liewe Jesus, baie dankie vir die voorreg dat ons vandag so kon saamkom en saam kon leer en lekker gedans het. Seën die week wat voorlê en hou ons veilig. Amen. Maatjies, ek sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek, wees veilig. Bye bye.